Nou is Christus opgewek. Nou is Christus opgewek, nadat die Heere Jezus op Golgotha aan die kruis gesterf het sy discipels in donker wanhoop verval. 3 dae lang het sy lichaam in die graf gelee, maar nou, toe hulle teen sonsopkoms by die graf aankom, vind hulle dit leeg. Hy het uit die dood uit opgestaan, en alles het verander. Deur die eeuwe heen was hier die feit die kern van een boodskap wat wereldwijd verkondig is. Sommiges het daarvoor gesterf en ander het dit ontken. Baie het dit geglo, maar steeds is daar mense wat vra, is dit feit of is dit fabel? In die Bijbel lees ons dat Jezus Christus' opstanding inderdaad een bevestigde historische feit is. Hij het aan individue verskyn, aan Maria, aan Petrus, aan Jacobus, en aan die 2 op die pad na Emmaus. Hij het aan sy disciples verskyn, en bij een geleentheid aan meer as 500 van sy volgelinge. Paulus wat hier die feite constateer, voeg by, en laaste van almal het hy verskyn ook aan my. 1 Korintiërs 15 vers 8. Toe hierdie woorde geskryf is, het die meeste van die wat hom gesien het, nog gelewe, almal geloofwaardige getuies dat die opstanding een feit is en nie een fabel nie. Hierdie unieke gebeurtenis bewys dat al Jezus Christus se aansprake waar is en ernstig oordink moet word. Die Bijbel verklaar dat hij waarlijk die zaligmaker van die wereld is, Johannes 4 vers 42, en dat Christus Jezus in die wereld gekomen het om sondaars te red, 1 Timotheus 1 vers 15. Sy woorde, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, zal hij gered word, Johannes 10 vers 9, verklaar dat redding alleenlik in hom te vinden is. Jy mag echter vragen, waarom moet ek gered word? Die mens is sondig, dit wordt bevestig uit die omstandighede rondom Christus se dood. Kort na middernag het hulle hom gearresteer en met onbehoorlijke haas voor 4 regters aangekla. Nie een van die 4 kon voldoende getuienis vind om onskuldig te verklaar nie. Een van hierdie regters, Pontius Pilatus, het selfs verbaas aan sy aanklaers gevra, watter kwaad het hy dan gedoen? Mattheus 27 vers 23. Hierdie Romeinse gouverneur was goed daarin geoefen om getuienis te ontleed. Om die waarheid vast te stel, en sy slotsom is, ek het in hele teenwoordigheid onderzoek ingestel en in hierdie man geen skuld gevind nie, Lukas 23 vers 14. Onskuldig is Jezus ter dood veroordeel. Was hierdie onregstaat maar net een van baie skandvlekke in die geskiedenis? Nee, Jezus se dood was uniek. Dit was die skuldbetaling voor die mense sonde. Dit is waarom hij vandaag voor jou die zaligheid aanbiedt. Je kan van die mag en die straf van je sonde gereed worden. Om hier die heerlijkheid te ontvang, moet jij beleid dat jij een sondaar is, sy aansprake glo, en al jou vertrouwen in hom stel. Op die bewende vraag van die tronkbewaarder in Filippi, is die boodskap soos volg opgesom, glo in die Heere Jezus Christus en jy sal gered word, Handelinge 16 vers 31. Paulus verklaar in een brief aan die Korintiërs wat die genies van die evangelie geglo het, dat Christus voor ons sondes gesterf het, en dat hij op die 3e dag opgewek is, 1 Korintiërs 15 verse 3 en 4. Het jy al Jezus' aansprake ernstig oordink?
Dit is nou die tijd om dit te doen en om as jou zaligmaker aan te neem.